Volgende op Diepe Waters. Wat maak jy hier? Ek het die briljante idee gehad om haar uit te nooi op 'n date. Wat sê Selina? Ek wag nog vir haar antwoord. Selfs al vind ons uit wie agter dit sit, kan die gevolge van die bedrog verwoestend wees. Ek het nodig dat jy ondersoek instel. Wat gebeur as ek uitvind wie dit gedoen het? Dan vind ons 'n manier om hulle te laat betaal vir die seer wat hulle 'n onskuldige man aangedoen het. Dit is fout. Haat sy ons so baie. Ons gaan nou fliek. Wat beteken dit gaan nog langer aanhou? Ek is jammer, maar dit is nie hulle skuld nie. Jy het jou kans gehad. Ah, pa, ek het nog steeds my kans. 'n Baie slim hacker buddy van my het dit reg om my geld te trace. Is daar 'n verwysing? Hier is waar dit interessant raak. Oorkol het uitgereik na my en hulle is mal oor wat jy en Selina op julle tyd gedoen het. Wanneer is julle volgende date? Weet jy, ek raak so te hel. Om te dink dat iemand my lewe net so opvoeter. En hoe verduidelik ek aan Frans hoe ek uitgevind het? Hy gaan wil weet waar ek die inligting gekry het. Wel, jy weet hoe oortuigend ek kan wees, dalk kan ek met hom praat. Ek het gewonder of as jy nie besig is nie, Ernst wil hang of maar dis uitgaan. Byvoorbeeld môre? Ek wil op regterheid saam met jou gaan. Niks hashtags nie, niks followers nie, niks likes nie. Net ek en jy. Maak seker Frans kry al sy geld terug. Elke liewe sent. Maak so.